Onthou, die goed waaroor ek nou praat, praat van juis, jy wil hierdie denkpatrone verander, hierdie negatiewe manier hoe jy met jouself praat, wat jy oor jouself dink en dit wat jy so maklik negatief praat. Dis waarvan die Bybel, die sielkunde, wetenskap, alles praat van the renewing of the mind. Dis nie altyd so maklik nie, maar dis jou keuse. Onthou net gou-gou, jou brein werk graag volgens dit wat gemaklik is. Hy wil so graag die ou patrone volg en hy sal jou teestaan dat jy nie iets moet vernuwe nie. Kyk net as daar 'n nuwe rekenaarprogram by die maatskappy kom, hoe in rebellie is die mense. Hulle wil nie, want hulle wil nie vernuwe nie. Totdat hulle die program ken en sê hulle, "My jette, ons moes dit lankal gehad het." Iemand het die mooi voorbeeld gebruik. Vat nou jou horlosie. Jy weet nie eens van hom vandag nie. Skuif hom oor na die ander arm toe en jy sien hoe pla dit jou. Jy voel tot die gewig. Jou brein soek dit, hy wil heeltyd terug. Later is jy hom gewoond. Dit is soos ons brein werk. Hy moet ingeoefen word.